Ek is 'n groot een in daai jy nie. Dat is simpatie nie. Dat is vleis tussen in die box of dit. Wat is dit? Dat is vleis tussen. Is die eet een groot een in die? Dat is bietjie groot een van die. Wat is dit? Wat is die een? Ek heb bijt. Ja, die eet weer een. Ek het byte hy papa. Sy wou jy hom kom reggemaak. Papa, daai te byte. Nee. Hulle by die aardwurms. Wat byte hulle? Hulle eet die aardwurms wat hulle gevang het. Dis sy hoet hier. Hulle eet die aardwurms. Ja, hulle eet die aardwurms. Hulle eet die aardwurms. By my is dan kyk daar. Christopher, jy moet 'n bietjie nader kom want ek hom net beter kan afneem. Shame, Christopher! Wat nou? Ons moet hy terug daar moet hy loop. Nee, sy is te warm. Kom hier, papa. Ek kan nie. Wat is fout? Al val hy sy wind uit. Hou hom toch net aan sy lyfie vas. Ag, jy het daai goed voel nie vir jou nie. Wat doen jy? Wat doen jy? Laat hom uit, die vis het gespring. Nie stress nie, Christopher, hou sal. Wat sê jy nou nou weg? Is hy nou dood? Ja, ja. Wat moet praat nie so. Nou, wat nou? Oké, wat? Wow. Staan hier al. Kijk hoe bloei hy. Oké. Alright. Oké. Dit is een trap, Christopher. Je kan best die boete grond afleggen van mijn water.